Ons gang is altyd vir my so leweloos gelyk. Toe kry ons vir ons 'n deur wat ons kant op sy kant gedraai het by Builders Warehouse en ek het my man gevra om vir my met houtlijm te verf. Die hele deur met houtlijm te verf. Dit gaan maak dat die foto's mooi vassit aan dit. So ons gaan nou vir ons 'n fotomuur maak op 'n deur. Dit werk baie mooi. Hierdie foto's het ek sommer by Postnet geprint. Dit was baie goedkoop geweest. Dit is groot. Dit is 800 by 400 mm foto's. En dit lyk verskriklik mooi. So jy kan sien, kyk hoe groot is dit van Elektra van die ken tot by die knie. So ek het vir Lukas gesit, dan vir Karlik en dan het ek 'n spasie opgelos en dan het ek vir Elektra en dan my foto gesit. En ek gedink in die middel wil ek iets super spesiaals doen. So ek het ou fotorame gekoop by Lia. So 'n charity winkeltjie hier so in die dorp. En ek het dit goedkoop daar opgetel en gedink ons verf dit, maak van daarvan, ons verf dit. En binne in hierdie fotoraampies het ek vir my Bybelversies ingesit. En die Bybelversies het ek sommer op Canva geprint en gedesign. En toe het ek vir die kinders swart verf gegee, het hulle hande swart verf en op die handprints op die deur sal print in die middel. Ek dink dit is baie spesiaal en dit maak dit bietjie meer persoonlik. Ek hou daarvan dat dit so bietjie meer persoonlik is. En dan reg op die einde, terwyl julle kan nou kyk hier so hoe die kinders nou hulle handjies aftrek en nou ek en Lukas ook, en dan het ek reg op die einde het ek die volgende doen. Ek het gaan Google wat beteken ons elkeen se name, vir die Bybelse betekenis van elkeen se naam van ons. Ja, en toe het ons net dit geskryf op 'n papiertjie en ons dieselfde tegniek gebruik wat ons die foto's vasgesit het. En toe ons klaar is, het ek weer oor al die foto's, of het Lukas oor al die foto's weer houtlijm gesmeer en dat hy net alles mooi seël. So ons het die Bybelse betekenis van ons name, jou gunsteling kossies, wat is jou gunsteling sê ding en dan jou gunsteling Bybelvers. Het ons nou daar so op. En dit lyk pragtig. Sê 'n bietjie vir my in die kommentaar, hoe lyk jou gang? En wat se idees het jy nog vir jou gang? Ek hou baie baie van hierdie hoe dit uitgekom het. Ek hoop jy hou ook daarvan. Sê 'n bietjie vir my in die kommentaar, wat dink julle? Lekker dag.